Die Khoisan het mos die reeldans gedoen in hulle tyd. So tussen die Khoi en die reel is daar eintlik 'n verskil, want dit is hulle dans. Die reeldans. Wat betekent dit voor een mens bij je? Hierdie trap. Ja, het was vrede, dat was plezier, het was al die goed, het was lekker geweest. Mensen het getrapt. Als ik zo terugdenk, dan verlang ik zomaar mijn gisters. Die papi malina po, die klauwer tanai lori wat afvalai po. So donker is die nacht, dit kan ek hoor, dit is my liefling Barala. Ek dink ons so ouers sal ook baie bly gewees het as hulle moet geweet het dat hulle kleinkinders nog reel verder vat. Steenbok, ik kan mij stil alsjeblieft over. Waar kom je? Als jij nou in die veld instapt, dan zul je boespantekening zien. En daar zie je maar daar iets gebeuren. Mensen het gedans.